Hallo julle. Ek is terug en ek het nie vir julle gesê dat ek praat eintlik Afrikaans nie. Maar okay. Ons gaan vandag 'n movie maak en altyd ek het al een begin. Nou like ek nou niet gemaak, maar ek het gevoel dat dit lyk nie reg. Vandag doen ons weer vir skool en aan wat ek weet julle, ek het al getry oor elke keer like. Maar ek gaan pretend like juffrou Maans en my van is Maans en my kinders gaan ek nou wees. So ja, julle sien julle in die movie. Goeiemôre, maatjies. Ek is terug, want ek is juffrou Maans, as julle weet het. En ook dat ek gaan vandag by julle wees. Maar goed, dat juffrou my haar boeke gegee wat ons gaan doen. Gaan eers lewensvaardigheid doen, dan Afrikaans. So julle, ek gaan vir, wat is jou naam? Kylie Klein, 'n beurt gee om die eerste, om vir my asseblief lewensvaardigheid se eerste reël te kom lees. Okay, ons begin nou. Hallo juffrou en hallo maatjies. Ek is baie skaam, maar ek gaan gou my juffrou se boek vat. Okay, juffrou, en ek wil vir juffrou sê dat my boek is weg. Dus wat gebruik juffrou se boek. So, aan julle klasreëls. Luister en volg instruksies. Dit is my eerste klasreël wat ek gaan vir julle sê en ek dink dit gaan niks wees. Maar ek wil julle nog even vir julle hande klap. En volgende sal Python Gargoyles wees. Hallo juffrou, ek het eintlik al gekry, dis why ek het my jas gekom, dis why. So, hallo maatjies, ek lees vir klasreël 2. Respekteer jou opvoeder en klasmaats. En dit is al wat ons gaan lees, wat ek vir julle gaan lees. En ja, ek dink dat juffrou gaan nou verder die ander klasreëls lees. Okay julle, en weet jy wat reg dat ek gaan vir al die ander klasreëls lees. Steek op jou hand voor jy iets vra of voor jy opstaan. Hou jou hande en voete vir jouself. Julle, ons gaan nou eindig. So ja, bye. Dankie julle dat julle saam met my movie gekyk het. Ek gaan volgende keer nog video's maak.